Die Oud-Testamentse opstandingsverwysings waarna ons so ver gekyk het, was hoofsaaklik op persoonlike verwagtinge, soos ons gesien het in Job 19 vers 25 tot 27, Hebreërs 11 vers 17 tot 19, Psalm 49 vers 15 en Psalm 71 vers 20, en op beloftes oor die toekoms gegrond, soos gesien in Daniël 12 vers 1, vers 2 en vers 13. Maar daar is ook nog die geïnspireerde verslag van gevalle waar mense uit die dood opgewek was. Die eerste opstanding wat genoem word is die van Moses in Judas 9 en Lukas 9 vers 28 tot 36. Gedurende Israëlse monargie tydperk was die seun van die weduwee van Sarfat in 1 Koning 17 vers 8 tot 24 en die seun van die Sanomitiese vrou in 2 Konings 4 vers 18 tot 37 ook opgewek. Toe Christus op aarde was, het hy die seun van die weduwee van Nain in Lukas 7 vers 11 tot 17 opgewek, Jairus se dogtertjie in Lukas 8 vers 40 tot 56 en ook vir Lazarus in Johannes 11. Behalwe vir Moses was al hierdie mense opgewek as sterflinge net om weer uiteindelik te moet doodgaan. Hierdie gevalle bevestig ook die Bybelse lering van die bewustelose toestand van die dode, soos ons reeds gesien het in Job 3 vers 11 tot 13, Psalm 115 vers 17, Psalm 146 vers 4 en ook Prediker 9 vers 5 en vers 10. Nie een van hierdie versla en nie een van die ander Bybelse opstandingsverhale maak melding van 'n vermoedelike hiernamaalse ondervinding nie. Hierdie week gaan ons die opstandingsondervindings wat voor Christus se dood en opstanding plaasgevind het van naderby beskou. Bestudeer hierdie week se les as voorbereiding vir Sabbat 29 Oktober.